Hallo en welkom by hierdie video, waar ons verken hoe veranderlikes binne select stellings gebruik kan word om waardes dinamies te filter, te vertoon of te bereken tydens die uitvoering van die skrip. Ons gaan kyk hoe om 'n veranderlike te verklaar en 'n waarde toe te ken, byvoorbeeld deur declare @menage int equals eigeteen te gebruik, en hoe om daardie veranderlike binne 'n select navraag te gebruik, soos om studente te filtreer met where age greater than or equal to @menage. Jy gaan ook leer hoe hierdie benadering buigsaamheid bied, sodat jy navrae kan aanpas sonder om jou kode te herskryf, en hoekom die gebruik van veranderlikes algemeen is in gestoorde prosedures vir dinamiese filtering en aangepaste resultate. Om 'n veranderlike te verklaar en toe te ken, moet jy dit voor gebruik definieer, byvoorbeeld deur declare menage int 18 te skryf. Wanneer jy 'n veranderlike in 'n select stelling gebruik, kan dit letterlike waardes in voorwaardes of in die uitvoer vervang, soos om where age groter as of gelyk aan menage te gebruik. Die gebruik van veranderlikes bied buigsaamheid deur jou navraag aanpasbaar te maak sonder dat jy elke keer die kode hoef te herskryf. Veranderlikes is algemeen in gestoorde prosedures omdat hulle dinamiese filtrering ondersteun en pasgemaakte resultate vir gebruikers of toepassings moontlik maak. Ten slotte maak die gebruik van veranderlikes in select stellings jou navraag meer buigsaam, meer herbruikbaar en baie makliker om aan te pas, deurdat jy die filter of vertoonlogika tydens uitvoering kan verander. Dankie dat jy gekyk het en sien jou in die volgende sessie.